Lyk vir my party van julle dink ek doen hierdie omdat dit vir my lekker is. Ek doen nie. Dit kos my baie. Dit kos my ten minste 60 sigarette 'n dag, 2 kaste whisky 'n maand en gemiddeld een huwelik elke 2.5 jaar. Maar ek doen dit want my hart is hierin. En julle sal vandag julle harte hierin sit. Julle sal uitgaan en julle sal soos krygers daai ander span oorrompel. Ek soek nie verskonings nie. Ek soek hulle kop op 'n skinkbord. Ek soek bloed en darms. Ek soek julle hele fucking hart en siel uitgespeel op daai veld. So as julle nie terugkom met daai beker nie. As julle nie terugkom met 'n oorwinning nie. As julle nie terugkom met die titel van beste onder 8 billetjiespan in die provinsie nie, dan gaan ek